Hierdie week het ons weer 'n reeks koue fronte wat suid van die land verby beweeg en meestal droë toestande bring, met hierdie oorheersende hoëdrukstelsel rondom Namibië wat warmer as normale toestande sal bring vir Namibië en die noorde van Suid-Afrika. Hierdie Dinsdag het ons 'n aanlandige vloei van lug wat oggendreënbuie kan bring vir dele van die Wes-Kaap en later die Suidkus, met ligte reënbuie wat dan ook later sal versprei oor die Ooskus en die aangrensende binneland, maar droë toestande oor die res van die land. Meestal kalm toestande in terme van winde, net 'n weste tot suidweste wind wat optel langs die ooskus, soos waar die koue fronte suid van die land verby beweeg, met 'n fris suidewind vir die kus van die Noord-Kaap en die suidelike kus van Namibië. In die Wes-Kaap 'n mistige en bewolkte begin aan jou dag, later die winde wat bietjie optel rondom Kaapstad en Langebaan, 'n paar druppels reën moontlik rondom Robertson en Swellendam, sowel as oor die tuinroete en die omliggende gebiede. Andersins is dit bewolk en koel tot koud met net 16 in George en Plettenberg Bay, ook heel wat koeler oor die Oos-Kaap met temperature wat net so rondom 20 grade Celsius sal bly, gedeeltelik bewolk tot bewolk oor die suide en dan hierdie aanlandige vloei van lug wat later ligte reënbuie kan bring rondom Port St Johns en oor die suidelike kus van KwaZulu-Natal, maar andersins is dit gedeeltelik bewolk tot meestal sonnig in KwaZulu-Natal, bietjie winderig oor die kusgebiede en warm oor die binneland met temperature in die middel tot hoë 20s. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld, later 'n lieflike sonskynmiddag, temperature in die middel tot hoë 20s met 28 in Skukuza. 'n Warm en sonskynmiddag vir Limpopo met temperature in die hoë 20s en naby aan 30 in die Bosveld. In Noordwes is dit aanvanklik 'n koue oggend, later 'n sonskyn en warm middag met temperature in die middel tot hoë 20s, 28 in Vryburg, Taung en Rustenburg. 'n Koue oggend aanvanklik in die Noord-Kaap, later 'n suidewind wat optel oor die kusgebiede, 'n meestal sonskynmiddag oor die binneland met temperature wat 30 sal bereik in Upington. Koud aanvanklik in die Vrystaat, later 'n sonskynmiddag. Dit is warmer met temperature so rondom die middel 20s, 25 in Bloemfontein. 'n Warm en droë middag wat voorlê vir Gauteng met temperature in die middel tot hoë 20s, 28 in Pretoria. In ons buurland Namibië het ons hy suidewind wat fris waai rondom Lüderitz. Dit is warm oor die binneland. Noordooste winde wat ook optel oor die noordelike gebiede waar temperature rondom 30 sal wees. Teen Woensdag sien ons winderige toestande oor groot dele van die land. Dit is nou weer warmer in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met 31 die middag in Graaff-Reinet. En dan teen Donderdag sien ons nou weer koeler toestande in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met die winde wat optel langs die ooskus. Dit is warm in die noordooste met temperature net so rapsie onder 30, maar dit bly koel oor die Weskus en die Suidkus. Wel is al van my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.